Rugbyliefhebbers het dit eens dat die sport nie net ons nasie verenig nie, maar ook 'n patriotiese gevoel aanwakker. Vir Wim van der Berg strek dit selfs verder as dit. Hy het 15 dekades se rugbyfeite, statistieke en stories oor jare heen versamel en so is 150 jaar van Suid-Afrikaanse rugby gebore. My gedagte was om die storie te vertel eerder as om 'n suiwer geskiedenisboek te skryf. Daar is baie goeie boeke al oor die rugbygeskiedenis van Suid-Afrika geskryf, maar dit gaan oor 100 jaar sedert die stigting. En hierdie vat hom so 20 jaar of so terug. Wim is tans die redakteur van die Bloubulle se amptelike tydskrif Blou. Hy het ook op verskeie rugbyliggame gedien. Vir hom is dit nie net 'n passie nie, maar 'n lewenslange obsessie. Ek was altyd versot op rugby. Op 8 het ek begin speel en dit was vir my lekker want dit was vir my pelle lekker. En dit het al hoe lekkerder geword tot ek 57 was. Wim het 3 volwasse kinders en woon in Randburg saam met sy vrou Alida. Sy was jarelank 'n Afrikaans onderwyser en het Wim se boek uit Engels in Afrikaans vertaal. Hoe ondersteun jy vir Wim wanneer hy 'n boek soos die skryf? Eintlik gaan hy aan op sy eie, hy het nie vreeslik ondersteuning nodig nie. Hy sit sommer in die geselskap en skryf, hy sonder homself nie af nie. Verder draak maar van koffie aan en ek luister na sy stories en ek kritiseer. Wim het 'n biblioteek in die kleine en 'n pragtversameling rugbyfoto's wat hy met die leser deel. Baie van die goed het ouma deur die jare gelees of van geweet, maar dan is daar ekstra dingetjies wat opduik. Eintlik is hierdie so 'n groot skooltaak. Jy het alles in boeke en op die internet. Jy moet dit net bymekaar kry. Ek dink die uitgewers het 'n uitstekende taak verrig met die uitleg van die boek en die gebruik van die fotos en ek dink dit dra baie by tot die geheel. Wim se boek is propvol hoogtepunte en ons het hom gevra wie en wat onder sy gunstelinge tel. Nou, ek word dikwels beskuldig dat ek 'n Bloubulle ondersteuner is. Ek het in die Kaap geswat en in Durban groot geword. So ek kan kies waar ek wil wees. Naas Botha is myns insiens die beste speler wat ek gesien speel het. And Naas Botha with it. And he's gonna score. Naas is gonna score. A lovely piece of work. Mooiste 3 ooit? Gedenkwaardigste 3. Dat was Peers Piesenier sinne in 75. En daar is Mannetjies Roese 3 in 62. Daar is een klomp hoogtepunte. Mannetjies retrek. Kelvin wil omkijk. Hy gaat het terecht kry nie. Hy gaat van World Cup sok top in die hartklop. En die commentary hier Mannetjies Roo. Dit was een moeilike taak om 150 jaar se hoogtepunte, inligting en statistieke te redigeer. En die skryfproses het vir Wim op 'n interessante ontdekkingsreis geneem. Een voorbeeld van hoe dit interessanter word. As ek wil ietsie skryf oor die eerste keer wat die Springbok deur die rugbymense gebruik is. Dit was in 1967 op die toer na die VK Paul Roos was kaptein. Maar dit was nie die eerste keer dat die Springbok gebruik is nie. 'N Groen trui is reeds in 1894 met die Engelse atletiekkampioenskappe deur ene Blighnout gebruik en hy en sy broer het in 98 al die Springbok as embleem gebruik toe hulle weer aan die toernooi deelgeneem het. So Paul Roos, hulle was 8 jaar na die atletiek springboek. Het is jammer dat ek so'n bietjie bewoor raak, maar hier is een van die grootste oomblikke in enige rugby speler van loopbaan. Natuurlik neem Wim die leser ook terug na die vorige wêreldbeker toernooie. Albei 3 lose eindstryde in beide die 1995 wêreldbeker toernooi, sowel as die 2007 oorwinning, lê nog vlak in Wim se gedagtes. Ek was bevoorreg om deur 'n vriend van my wat nie kon gaan nie, op sy kaartjie in te kom. Ek het op die hoofpaviljoen gesit, ongeveer reg oor waar Joe Stransky die skepskop geloods het. Die tyd daarna, toe 60.000 mense op en af gespring het vir minute aan een. Ek dink dit is wat hy sê met hy. Aangesien Wim meer weet oor die Springbokke as jou gemiddelde ondersteuner, het ons dit goed gedink om hom te vra wat hy vir die wêreldbeker voorspel, sonder om gekruide taal te gebruik. Hierdie bal is duidelik moeilik vir almal om te skop, want as môre na 'n afdag het, kan dit teen ons stel, maar ons het 'n baie goeie kans. Rugby was nog al die jare miskien nie die grootste sport nie, maar weens die passie wat daarmee gemoeid gaan, die nasionale sport.
conditions perfectly up here, and he went straight down for the kicking tee. Vir my is dit die wonderlikste spel, omdat ek dink hy het 'n kameraderie wat jy nie by ander sport kry. Jy moet saam met mense werk, jy moet saam met hulle swaar kry. Dit is die een aspek. Die ander een is dat daar groot is en kort is en dik is en maar is en vinnig is en stadig is. En daar is plek vir almal in rugby. Ek dink dit is die passie wat ook die kameraadskap bring en die vriendskap. Ek het geweldig baie vriende gemaak in die spelletjie. Dit is mense soos Wim van der Berg wat die vlam van passie in die harte van Suid-Afrikaanse rugbyondersteuners hoog laat brand. Hy het 'n byna onmoontlike taak baas geraak en 150 jaar van Suid-Afrikaanse rugby is beslis een vir die versameling. Die wêreldbeker.